Dis hy brass lock. Maar die ding is, as jy hom so, jy kan hom nie so opsit nie. Hierdie angle is net, jy kan hom net van binne af as die deur flush is. As hy flush is, kan jy hom opsit, sien. Daai deur loop met 'n 90 degree angle, 'n 90 degree angle. En dan moet jy nog die binneste hou om die slotding op te sit. Daar's nie lekker manier om hom te maak werk pas nie. Die slot te deur gaan. Die enigste lekker way is hierdie een. Jy kan hom 90 degree opsit. 90 degree is die enigste way om hom op 'n 90 degree angle op te sit. Daar's geen ander slot wat jy op daai deur van buite af kan sit nie. Hierdie is spring loaded. Jy trek dit en dan skiet hy toe, maar probleem is hy kan nie sluit nie. Hierdie is die enigste beste opsie. Enigste beste opsie. Duisende, duisende verskriklike baie verskillende slotte hier. Maar die ouetjie sê ook die enigste flippin way is met 'n 90 degree angle. Daar is 'n venster. Ja. Mooi deurgegaan hierso. Baie mooi deurgegaan. Ek het die ou ook gevra. 'n Sliding door. Hierdie is die enigste opsie, man. Enigste flippin opsie. Hierdie kan jy sien, jy kan niks opsit nie. Hy is van agter af is. Hy moet flush wees. 90 degree angle. Sal blou gekyk, jong. Ek wil myself die deur toestoot. 'n Spring opsit. Nou net A tot Z amper al die flippin soorte dinge wat jy kry. 60 rand en stoot jy die deur self toe van buite af. Springs. So, ander een is gesien. Ja, hierdie een is bietjie beter. Maar hy gaan nie, hy sukkel bietjie. Hy is oop en as jy sluit, dan druk jy hom. Ek dink hierdie een is beter, ja. Hierdie een is makliker en beter. 131. 41, 131. Hierdie een is bietjie beter as hy sit hom op. Hy sluit oop en spring hy oop en haal sy sleutel uit, gaan in, doen sy ding, whatever, kom terug, maak toe en druk net. Ek dink dis die beste opsie.